Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Voordat 'n krisis oor jou pad kom, kan God jou vooraf voorberei deur vir jou 'n woord van wysheid te gee. Jy voel dalk dat jy te veel foute het dat God ooit met jou sal praat. Maar tog het hy met Jesaja gepraat. Nou sê jy dalk, maar Jesaja was 'n profeet. Ja, maar onthou jy voor God hom die eerste keer geroep het in vers 8, het hy gesê in Jesaja 6 vers 5, Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Dit beteken dat al het jy foute, kan jy nog steeds van God hoor. Was jy al ooit in 'n vertrek wat iemand iets gesê het wat dadelik jou aandag getrek het? Soos 'n lig wat aangaan, is jou gedagtes verhelder. Hoekom? Omdat dit wat jy gehoor het, woorde van wysheid was. God sal jou nie net insig gee vir jou eie lewe nie. Hy sal jou ook wysheid gee om met ander te deel. En as jy nederig genoeg is om nie elke gesprek te oorheers nie, sal hy ook met jou deur ander praat. Dink daaraan. God het nie die heelal baksteen vir baksteen geskep nie. Nee, hy het dit in 'n enkele sin tot stand gebring. Kan jy jou dus die moontlikhede voorstel wanneer hy jou woord van wysheid sou gee? Maar eers moet jy leer om sy stem te herken. En dit vat tyd. Die eerste paar keer wat God met Samuel gepraat het, het hy gedink dit was Eli, die hoofpriester, wat met hom praat. Maar hy het aangehou luister. En uiteindelik het hy God se stem vir die hele volk geword. Hy het inderdaad so goed daarmee geword, dat hy vir 2 verskillende konings kon sê, so sê die Here. Die punt is, jy moet van God wil hoor. Tyd neem om van hom te hoor, en jou inoefen om te luister, totdat jy vertroud raak met sy stem. Here, ek kom vandag na U toe, en vra vir 'n oop hart en gemoed. Ek wil nie op my eie insig staat maak nie. Vul my met U wysheid en maak my sensitief vir U stem. In Jesus naam bid ek dit. Amen.